spooky, geheimsinnig en op die wereldse mees bedreigde spesielys. Die sierpootjie is 'n klein skilpaatjie wat in 'n ysklike stryd om oorlewing gekoppel is. As jy daaroor dink dat daar net 43 skilpad spesies in die wêreld is en dat 8 van hulle in die Kaap aangetref word, dan begin jy besef hoe belangrik ons klein Kaapse paradysie vir skilpad bewaring is. Ons huisves 'n kwart van die wêreld se skilpaaie in minder as 1% van die planeet se landelike gebied en een van hierdie skilpaaie, die sierpootjie, word nêrens anders in die wêreld aangetref nie. Die sierpootjie se tuiste is 'n klein strookie gefragmenteerde laagland habitat wat self kritiek bedreig is. So dis geen wonder dat hierdie pragtige klein skilpaadjie een van die skaarste ter wêreld is nie. En ook een van die opvallendste met sy uitsonderlike patroon geel sterretjies op sy klein doppie. Maar dit kan soms eerder nadelig wees om as die voorbladgesig van die skilpaadwêreld bekend te staan. Die onwettige versameling van sierpootjies het in die verlede hele bevolking al uitgewis. Dit is hoekom ons versigtig was met die vervilming van hierdie insetsel om nie hierdie bevolking se ligging bekend te maak nie. Die hartseerste ding omtrent hulle verwydering uit die natuur is dat bitter min van hulle in aanhouding oorleef, wat beteken dat hulle verwydering net 'n tragiese vermorsing is. Maar soos Cape Nature se ekologiese koördineerder, Vicky Hudson, verduidelik, is geluk selfs in die natuur nie aan hulle kant nie. Twee van die grootste bedreigings is habitatverliesing en die ander een is groot brande, wanneer hulle hele habitat en die bevolking kan in een slag uitgeroei word. Dit is dieselfde soos die een wat ons nou wel in die veld gekry het. Jy kan sien hy het erg skade gekry as gevolg van die brand. Sjoe! Maar dis die verlies van ongeveer 90% van hulle habitat aan landbou en stedelike ontwikkelings wat werklik die skilpad in so 'n onstandvastige posisie geplaas het. En wat van hulle habitat oorgebly het, is boonop baie gefragmenteerd. So as 'n veldbrand 'n bevolking sou uitwis of as te veel van hulle onwettig verwyder word, is daar nie net 'n ander bevolking om die draai wat weer hulle getalle kan help opbou nie. Dit beteken dat as hulle verdwyn, hulle vir goed weg is. So gelukkig is hulp byderhand en dit verskyn in die vorm van twee internasionale bewaringsorganisasies, die mense beste vriend en 'n baie treffende slagspreuk. Sierpootjie bewaring gaan oor drie dinge. Verstaan die bevolkingsdinamika, wat help om die veiligheid van die habitat te ontleed en wat dan die bedreiging aanspreek. Om die dinamika te verstaan, het 'n mens eers nodig om die skilpaaie op te spoor en dis waar die mens se beste vriend inkom. Brin se super reuksintuig gee aan haar die vermoë om 30 mense se werk te doen en Vicky reguit na die skilpad se wegkruipplek te lei. Terwyl Brin met haar bal wat sy as beloning gekry het speel, kan Vicky en haar span begin om die inligting wat hulle kort in te samel. Ons het 'n nuwe merkstelsel hier geïmplementeer. Jy kan sien dit is 'n dooie een wat ons nou in die veld gekry het, okay. Wat ons voorheen gemerk het. Navorsers maak kepies in die dop en gee vir elke skilpad 'n unieke kode. Dit help hulle om elke skilpad met wie hulle te doen kry te identifiseer. Maar selfs daarsonder sou 'n skilpad se dop sy identiteit verklap. Elke skilpad het 'n unieke merk. Hierdie geel strepe is uniek. Deur die dop te gebruik om elke skilpad soos met 'n vingerafdruk te identifiseer, kan navorsers die verhoudings in getalle tussen die geslagte en verskillende ouderdomme van skilpaaie wat hier voorkom, begin verstaan. Hulle groei kan ook gekontroleer word deur die neem van gereelde afmetings. Maar is baie belangrik want ons moet weet met die bewaring hoeveel skilpad daar en waar is hulle in die veld. Maar om hierdie spesie van ondergang te red, moet Vicky en haar span by Cape Nature op 'n manier die stukkies gefragmenteerde habitat in een groot skilpadnetwerk laat byeenkom. Alhoewel hierdie oorlog nog lank nie verby is nie, is daar verskeie bewaringsveldslae wat hulle al langs die pad gewen het.
En te danke aan die waterskilpad bewaringsgebied, sluit dit die versekering van belangrike suurpootjie habitat in. En dis nie net die skilpaaie wat wen nie. 'N besonder skaars plantspesie wat hulle vroeër geglo het uitgesterf het, is ook onlangs hier opgespoor. Dit is die wonderlike ding van bewaring. Deur 'n omgewing van een spesie te verseker, bewaar jy uiteindelik baie ander. En dit sluit blykbaar plante wat ons geglo het heeltemal uitgewis was in. So wat is die bewaringsboodskap wanneer dit by die suurpootjie kom? Wel, dit kan nie duideliker gestel word nie. Los my uit, bewaar my en red my. Ons kan help om die bewaringsorganisasies met hulle proses te help deur die skilpad te bewaar en om die laaste oorblywende natuurlike omgewing te verseker. Kom ons los skilpaaie in die natuur uit, want hulle maak nie goeie troeteldiere nie. En as jy hulle sou optel, kan jy dalk hulle dood veroorsaak, want hulle dehydreer sodra hulle van hulle vloeistofvoorrade ontslae geraak het. Ten slotte, wanneer dit by die red van suurpootjies of skilpaaie kom, help dit nie om skilpaaie wat in aanhouding geteel is, vry te laat nie, want dit kan lei tot die verspreiding van nuwe siektes en dit kan katastrofiese gevolge inhou. So, bewaar my, los my uit, red my, is werklik die grondbeginsels van skilpadbewaring. En wie weet, met 'n bietjie geluk, kan ons dalk vir hulle vergoed van daardie bedreigde spesies verwyder.